Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bid vanoggend. Ek hoop julle is uitgerus vir hierdie dag wat voorlê. Kom ons bid saam. Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ek na U toe kan kom in U lieflike naam. Vader, baie baie dankie dat ons gespaar is om 'n nuwe dag te begin. Liewe Here, baie baie dankie vir U hand oor elkeen van ons deur die nag. Liewe Here, ek bid vir my boetie en sissa vir hierdie dag. Here, vir hulle wat by die werk is, bid ek dat U hand oor hulle sal hou. Mag hulle sukses behaal. Ek bid, liewe Here, vir voorspoed in hulle werk. Liewe Here, mag hulle hulle beste doen en gee, gevul wees met krag, Here. En ek bid vir wysheid om die regte besluite en die regte keuses te kan maak, asseblief, Here. Vader, vir die wat by die huis is, bid ek dat hulle 'n geseënde dag sal hê. Dit wat hulle hande vind om te doen, Here, mag dit voorspoedig wees. Mag dit vreugde en vrede vir hulle bring, Here. Mag hulle gevul wees met goeie moed en met positiwiteit in Jesus Christus naam. Liewe Here, vir die wat laas nag gewerk het en nou regmaak om te rus, bid ek, Here, dat hulle kalmte sal ervaar, goeie rus sal inkry, Here, en dan verfris weer sal opstaan om hulle nagskof wat vanaand voorlê te kan aanpak. Asseblief, liewe Here. Vader, ek bid dat die teenwoordigheid by elke boetie en sissa so sterk sal wees, Here, dat dit 'n rustigheid en 'n kalmte in hulle harte en in hulle gemoed sal bring deur alles wat hierdie dag oplewer in Jesus Christus naam. Ek bid, liewe Here, dat U goedheid en guns oor elke boetie en sissa uitgestort sal word. Dan, liewe Here, wil ek vra dat U vir elkeen sal beskerm deur hierdie dag en vir elkeen sal veilig hou waar hulle ook al hulle self bevind. In die lieflike naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Tot vanaand toe. Totsiens julle.